Ons kinders is vir ons belangrik. En soms is dit so dat jou suksesvolle ouers kom op 'n stadium in 'n lewe dat hulle nou kinders tot hulle lewe wil byvoeg. En dan wanneer hierdie kinders in hulle lewe die verskyning maak, dan kom hulle agter dat sukses en om kinders groot te maak nie so maklik is nie. Nou hier by my vandag sit Dominee Skalk Strauss. Hy het hier 'n boek en ek gaan hom net gou by jou leen, Skalk, is hy het 'n boek wat gaan handel oor ewige beginsels. In hierdie boek wil hulle vir ons leer dat dit gaan nie net oor weet oor sukses, oor materiële goede, oor geld, oor jou kar en jou huis nie. Dit gaan oor meer goede, want wanneer jy kinders het, het jy 'n ander stuk rykdom en erfenis wat jy ook moet na sorg. Dominee Skalk, welkom hier by Boer Media. Baie dankie Koet, dankie dat ek saam met julle kan kuier. Laat ons net gou wegtrek. In hierdie boek het julle hierdie 5 beginsels. As julle net gou vir ons gevinnig kan deurdraf en net vir ons kykers verduidelik wat bedoel julle met hierdie 5 beginsels? OK, so hulle is daar agter jou op die skerm en kykers kan sommer daar loer. Die eerste ene gaan oor vryheid. Nou, onmiddellik as 'n mens praat oor 'n onderwerp soos vryheid, dan sal iemand vir jou vra, hoe definieer jy vryheid? Beteken dit jy is ongebonde, jy kan maar net maak wat jy wil, jy het vrye teels om te doen wat jy wil en te leef soos jy wil, en dit is glad nie wat hierdie boek wil vir ons leer en vir ons beginsels gee nie, maar eintlik vir ons 'n raamwerk gee, en hy gebruik die verbondsraamwerk om te sê, binne die verbond, die verhouding tussen God en sy volk, wat 'n vryheid het God vir ons gegee en hoe leef ons daardie vryheid uit? Met ander woorde, vir 'n gesin wat kinders het, as ek my kind sekere, ek wil amper sê, op sekere aspekte beperk en vir hom sê, jy mag nie dit doen nie, dit gaan net tot daar, tot so laat in die aand en tot dit, en jy mag net soveel van die en van daai, is ek besig om sy vryheid weg te vat? Nee, jy is besig om vir hom die grense van sy vryheid duidelik te stel, sodat hy kan weet hoe om vry te leef en waar hy vry en met vrymoedigheid kan leef. En ek dink dis 'n belangrike saak. Die tweede ene gaan oor rentmeesterskap. En nou ja, ons ken die woord, dit gaan daaroor om verantwoordelikheid te neem. En ons leef eintlik in 'n wêreld waarin ons toenemend, ons kinders byvoorbeeld, nie meer verantwoordelikheid leer nie, want pa en ma doen alles, nie? Boetie, het jy al jou huiswerk gedoen? Kom sit by mama, dat ons kan kyk, het jy al die sommetjies reg gekry? Het jy alles gedoen wat jy moes doen? Weet, daai tipe benadering. En as boetie of sissie 'n probleem het by die skool, dan sit papa en mama wat dit gaan uitsorteer. En hulle leer nooit om eintlik self verantwoordelikheid te neem vir dinge nie. Net om by daai punt aan te sluit, is ons het ook so 'n kursus deurgemaak waar ons, toe ons kinders klein was, het hulle, die aanbieder, dit was gebaseer op 'n videoreeks, Growing Kids God's Way. Ek kan nie die ouse naam onthou nie, maar in die aanbieding het hy gesê, dat wanneer mama die kind se kosblik maak, dan sê sy vir hom, die kosblik sit ek hier op die tafel neer, en dan los mama die kosblik daar. Dan gaan die kind die kosblik vat en in sy sak sit. Maar die probleem, of wat baie van ons ouers partykeer doen is, het jy jou kosblik, is hy ingepak, het jy hom in jou agterste sak en jou rugsak ingesit, en op die einde van die dag, wat doen die kind? Hy kom uitgehardloop, hy weet sy ma gaan hom herinner aan sy kosblik, is nie 'n probleem nie, so hy neem presies wat jy sê, nie rentmeesters meer, rentmeesterskap nie. Maar dis partykeer hard en partykeer moeilik om vir die kind te sê, hier is jou kosblik, en as hy by die skool kom en sê, ek het my kosblik vergeet. Ja. Jammer my seun, jy sal môre onthou om jou kosblik in te pak. Jy gaan nie doodgaan vandag nie, dit is heeltemal so. En jy word uiteindelik ook 'n goeie voorbeeld in die boek, waar hy byvoorbeeld praat oor, as die kind nou, hy sê, sy seun het baie keer by hom gekom en sê, pa, ek moes nou hierdie 10 somme doen vir my skoolwerk vandag, wil pa nie net vir my kyk of ek reg is nie. Hy sê, dan kyk hy die somme deur en hy sê, wat ouers baie keer doen, dan sal hulle kan sê, jy daar 'n fout gemaak of hier 'n fout gemaak. Hy sê, wat hy doen is en wat hy vir ouers aanbeveel is, om net vir die kind te sê, uit die 10 somme wat daar is daar 2 foute. En dan los jy die kind. Hy moet teruggaan, hy moet self gaan kyk, waar is die foute, hoekom het hy dit gemaak, waar het hy dit gemaak, ensovoort. So, sommer een van die praktiese voorbeelde wat hier uitkom. Die derde een gaan oor wetmatigheid. En dit gaan eintlik maar 'n bietjie oor die etiese aspekte van die lewe. Hoe weet 'n kind wat is reg en verkeerd? Waar leer hy van reg en verkeerd? Die vierde ene, oorsaak en gevolg. Kinders moet leer dat
soos die natuur weet ons ook maar leer, elke aksie het 'n gelyke en 'n teenoorgestelde reaksie. En vir alles wat 'n mens in die lewe doen, is daar ook gevolge. En 'n mens moet ook vir daardie gevolge kan pas staan. En ek dink is 'n baie belangrike aspek van die boek. En dan laaste een, natuurlik, hoe kyk jy na tyd? Wat is jou tydsperspektief wat jy by jou kinders inprent? Want het gaan hier in daardie hoofstuk, of daardie afdeling van die boek, spesifiek oor om vir jou kinders te leer om hoopvol en met 'n toekomsperspektief te leef en nie net vir die oomblik en vir die hier en die nou en vir die tydelike bevrediging te leef nie. So jy sê dat hierdie 5 beginsels in hierdie boek sal jou kinders kan help om 'n sterk morele grondslag te vestig. Ja, definitief. Ek dink so, want hierdie 5 beginsels is nie uit die lug uit geneem, sommer net lukraak nie. Dit is beginsels wat vanuit die skrif uit gedefinieer word, terwyl die Bybel eintlik nie. Dis nie 'n swaar teologiese werk nie, as ek dit so kan stel. Die Bybel is daar, die invalshoek is vanuit die skrif uit elke keer, maar op 'n baie praktiese manier, sodat die mens kan, noem 'n voorbeeld. Hy begin byvoorbeeld die een hoofstuk en waar hy oor vryheid praat, en dan sê hy, daar was 'n gemeenskap gewees, wat eens op 'n tyd alles gehad het wat die moderne gemeenskap vandag voorwens. Hulle het werksekerheid gehad, hulle het kos gehad, hulle het opvoeding gehad vir hulle kinders, hulle het alles wat hulle, en dan noem hy nou so hele paar ding, hy sê, maar een ding wat hulle nie gehad het nie, hulle het nie vryheid gehad nie. En dan praat hy van Israel, wat in slavernij was. So dadelik kyk hy vanuit 'n heel ander invalshoek uit na 'n stuk Bybelse geskiedenis, en hy maak dit relevant vir ons vir vandag, en sê, maar wat leer hierdie stuk geskiedenis ons oor vryheid? Hoe moet ons oor vryheid begin dink? Oppas dat jy nie vir dieselfde goed soek wat Israel eintlik gehad het, maar wat God gesê het, dis nie vryheid nie. Skalk, in hierdie wêreld het ons gesien, daar is geweldig baie botsende ideologieë daar buitekant. En ons kinders word in die sosiale media spektrum baie gekonfronteer met wat is waarheid. En dan kom ons by punte uit dat ons kan, ons het letterlik waarheid en misleiding. En dit trek eintlik deur na die woord toe ook. Met ander woorde, mense wat terugkom en sê, ek het nou iets niets ontdek in die Bybel, en dit wat julle nou geleer het is glad nie meer waar nie. Hierdie nuwe goed is nou die waarheid. Sal hierdie boek vir ons kinders kan help om dit te kan onderskei, die waarheid en die misleiding, ten opzichte van ideologieën en, ek wil amper al sê, misleiding daar buiten? Ja, definitief. Ek dink, daar is 'n hele paar plekke in die boek, maar vooral die derde afdeling in die boek, wat oor die wetmatigheid of die ethiese aspekte praat, is baie duidelik daarop ingestel. En ek dink wat Jawor ook baie goed recht kry, is om ons te herinner en sy lesers te herinner, dat waarheid is nie subjektief nie. En ons leef in 'n wêreld wat, die postmoderne samelewing gaan uit van die veronderstelling, waarheid is subjektief. Dit wat jy glo waarheid is, en dit wat ek glo waarheid is, kan 2 verskillende goed wees, maar kan altyd waar wees, so word gesê. Terwyl ons sê, maar as ons so deur die lewe gaan, dan was iemand soos Hitler byvoorbeeld reg gewees in sy optrede, want dit was sy waarheid, en sy gemeenskap was daarmee tevrede gewees. Maar wat hierdie boek weer reg kry, is om ons terug te vat, onthou die boek gaan oor ewige beginsels. Dit gaan oor die verbond, dit gaan oor, dit stel ons voor en help ons ook om ons kinders voor te stel aan 'n gesagsfiguur wat bokant ons is, wat hoër as ons is, wat meer as ons is, God self, en sy ewige wette wat hy vir ons gegee het. Weet, dit is objektiewe waarheid, dis waarheid waarmee jy nie kan stry nie. En in 'n wêreld waarin ons leef, waarin elke ou eintlik 'n kenner geraak het of 'n kuberkryger geword het, en hier op die internet, hy hoef nie sy gesig eers te wys nie, maar hy weet iets van alles af, kan ons niks meer bevraagteken nie. Terwyl hierdie boek herinner ons en sê, nee, jy kan baie bevraagteken, jy moet net, jou bron moet reg wees, jou vertrekpunt moet reg wees. So uiteindelik help hierdie boek ons kinders om, of ouers eintlik, om vir ons kinders te leer om met 'n Christelike lewens- en wêreldbeskouing na die wêreld te kyk en alles te beoordeel waarmee hulle te doen het, want dit het nie net te doen met kerke, met die geestelike, met die Bybel nie, maar elke aspek van die lewe, ook besigheid. As ons na die wêreld kyk en ons sien hoe die mense kritiek uitspreek, soos jy nou net gesê het, op sosiale media,
dan hoe sal hierdie boek kinders en ouers kan help om kritiese denkers te wees, maar nie kritiek so uit te spreek dat hulle, ek wil amper al sê, die ander ou daarmee wil uitvee nie? Ek dink hierdie boek gaan ons in 'n sin uitdaag, ons ouerskapstyl, want kyk, ons word baie sterk met die ouerskapstyl in die Afrikaner tradisie groot van ek het gepraat, jy luister, ek is jou pa, jy doen nou wat ek vir jou sê. En eintlik besef ons nie, kom ek eers, miskien moet ek myself net eers 'n bietjie in die rede val en sê, ek wil net eerstens sê, ek is glad nie vir 'n ouerskapstyl waar daar geen respek tussen ouers en kinders is nie. Verstaan my asseblief mooi. Maar ons moet mooi verstaan dat so diktatoriale ouerskapstyl van ek het vir jou gesê, ek het nou gepraat, klaar gepraat, basta, jy mag nie 'n vraag hieroor vra nie, jy mag nie wonder hieroor nie, en ek hoef ook nie vir jou rede te gee hoekom nie. Eindelijk baie negatief is, want het leer ons kinders dat wanneer hulle met gesagstrukture te doen kry, dan bevraagteken jy dit nie. Nou, dis nou een ding as ek nou die pa is, maar wat as die regering eendag kom? Wat as 'n ANC-regering eendag kom of 'n liberale regering kom en hulle sê vir my kind, maar ek sê nou vir jou, dit is reg, jy vra nie vraag hier oor nie, jy mag nie betoog hier oor nie, jy mag nie protes aanteken hier oor nie, jy moet net aanvaar, want ek is die gesagstruktuur wat oor jou aangestel is, doen wat ek vir jou sê. En dan was ons verantwoordelik gewees dat ons sulke kinders gekweek het wat my net alles aanvaar. Nou, kritiese denke gaan nie daaroor om net negatief oor alles te staan. Die kritiese denke gaan daaroor om te kan beoordeel, om die voor- en die nadele, die positiewe en die negatiewe van 'n saak te beoordeel, om te weet wat is goeie bronne waarteen ek iets kan beoordeel en van daaruit 'n ingeligte en verantwoordelike besluit te kan neem. So hy het 'n baie goeie voorbeeld wat hy uit die Joodse tradisie uithaal. Hy sê die moderne Jode byvoorbeeld leer hulle kinders van kleins af om terug te praat. Nie ongeskik nie, daar is nog steeds eerbied en respek, maar hulle leer hulle om dinge te bevraagteken en ten minste die vraag te vra, maar hoekom is dit so? Waarom moet ek dit nou doen? Natuurlik, as die ouers dan 'n bevredigende antwoord gegee, dan is daar 'n punt waar dit nou stop. Maar ek dink die belangrike waarheid, hy noem het nogal, hy sê, hy het vir hulle gevra, maar hoekom doen julle dit? Toe sê hulle, want as ons oorlog toe gaan, dan moet my kinders leer. Daar is situasies waar jy nie net blindelingse ding doen nie, jy moet vir jouself ook kan dink, sodat jy ingeligte en verantwoordelike besluite kan neem. Baie interessant. Ek wil nou teruggaan hier so na een van die slagspreuke van die lig en duisternis wat ons hier op een van hulle foto's raak gesien het. En sekerlik het jy nie daai nou daar neergeskryf net vir die omdat jy dit nou maar net wou sê nie. Dit sê kyk, hoor, delf dieper en sien meer. Wat het julle bedoel toe julle daaroor daai gesit het daar? Wel, dit is heeltemal terecht soos jy sê. Ons het 'n bietjie gedink hieroor. Ons het gedink wie is ons? Wat is ons doel, hoekom het die Here ons geroep as 'n uitgewery, wat 'n verskil wil ons maak? En ons het besef dat ons mense, veral Christen-Afrikaners, leef in 'n wêreld, leef in 'n land waarin ons toenemend moedeloos is en uitsigloos raak. So as ek dit so kan verduidelik, miskien met die beeld van Psalm 121. Nee, Psalm 121 sê, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Ons kyk in hierdie berge vas in 'n sekere sin en ons sien die uitdagings wat daar vir ons voorlê en ons weet nie waar gaan ons hulp vandaan kom nie. Maar Psalm 121 sê, my hulp is van die Here. So hy kyk nie net deeltyd in die berge vas nie, hy word nie net oorweldig deur sy omstandighede nie. En ons het dit gevat en het bietjie aangepas en gesê, wat wil ons doen deur die stof wat ons aanbied vir die publiek daar buitekant? Ons wil vir hulle sê, kyk hoër as die berge, as jou omstandighede. Maar om hoër te kan kyk, moet jy dieper delf. En as jy dieper gedelf het, dan gaan jy baie meer sien as dit wat voor die hand liggend is. Ons ouers is partykeer ook skuldig daaraan dat ons die kinders, ek wil amper sê, ons raak besig en die kinders wil ons aandag hê. En wat doen ons? Ons steek vir hulle selfoon of 'n iPad in hulle hande en sê, sit net daar en speel hierdie speelietjie en bly net uit my hare uit.
jy weet, wat sê ons vir ouers wat dit doen? Hoe leer ons ouers om juist wanneer dit, ek wil amper al sê, kos maak tyd is en jy is gefrustreerd en dit die temperatuur is oral ter hoog, manlief is nog op die lande of hy werk nog of iets is fout of hy kom nou net terug en hy is nog allemaal soos die temperatuur is hoog, dat jy nou daar die kinders eindelijk moet op die rechte plek en die rechte opvoeding gee. Hoe hanteer een mens dit? Ja. Nee, dit is een belangrike vraag en ek dink Javor noem het in hierdie boek van hom, noem hy hierdie technologie wat is so makkelijk in die kinders handen stop. Hy praat van goedkoop arbeid, goedkoop kinderoppassers. Sê, want het kost ons niks, maar het hou die kinders so bezig dat ons hoef nie eindelijk na hulle te kyk nie. Maar terselfde tyd wys op die gevare daarvan, want die kinders is nog nie gereed om eintlik interaksie te hê met dit wat hulle op sosiale media en sovoorts te doen kry, nie, maar ons stel hulle in al hierdie goed bloot. So een van die goed wat hy sê, wat hy byvoorbeeld doen met sy gesin, toe ek nou met hom onderhoud gehad het oor die boek, toe sê hy, hulle sal in die aande kersen aansteek, nou goed, hy is een Bulgaar, so hulle doen dit nou so'n bietjie anderster, hulle sal kos voorberei, en as hulle, dan sal hulle om die tafel sit, en dan sal hulle oor groot onderwerpe begin praat. Hy sê, want een van die groot probleme, en een van die belangrike stikke gereedskap wat ons vir ons kinders in die hande moet gee, is om hulle te leer, wat is die voorveronderstellings waarmee sekere idees na ons toe kom. Kom ons vat iets eenvoudig. Sê nou maar soos, as jy hou van 'n meisie en jy voel lekker oor haar, dan kan jy saam met haar in die bed spring. Wat is die basiese voorveronderstelling waarmee so iemand redeneer? Sy voorveronderstelling het te doen met vryheid. Wat is sy voorveronderstelling oor vryheid? Dit is dat vryheid beteken ongebondenheid. Ek kan doen wat ek wil, wanneer ek wil, met wie ek wil, soos ek wil. En dis die voorveronderstelling. En daai goed moet jy begin ontbloot in die argumente. So hy sê, hy het byvoorbeeld in Bulgarije elke 6 maande verkiesing en hy het nou die dag saam met sy seuns op die straat gestap en hulle praat oor die partye. En sy seun begin met hom debatteer en sê, maar hoekom is hierdie nie 'n goeie partij nie? Toe stap hy na die stadiekie toe van die partij en hy vat een van hulle pamflette in die aand aan tafel. Toe praat hulle bietjie oor die beginsels wat daar neergesit is en sê, hoekom is dit goed, hoekom is dit nie goed nie? En hulle dit gaan beoordeel aan die hand van hierdie hoër gesag wat hulle het, wat hulle kon gebruik. Maak inderdaad baie sin. Ek wil graag eindelijk afsluit voor ons by die prys van die boek kom en gou bietjie net waar kan die mens hierdie boek bestel, is Bybelstories is ook maar, weet, is 'n belangrike deel van ons kinders se opvoeding, van ons as ouers vir die kinders en vir die kinders wat dit met inneem. Hoe het hierdie boek dalk Bybelstories gebruik, of is daar nie Bybelstories? Ja, nee, natuurlik is daar baie. Ek meen, ek het nou genoem van Israel. Ja. Ek het Gewone stories. Ja, Josef se geskiedenis word byvoorbeeld ook gebruik, en om te wys hoe hy gereageer het in sekere situasies en wat het om gehelp. Ek dink daar is ook verwysings in die hoofstuk oor shutspa. Nou dit is 'n Hebreeuse woord vir om 'n bietjie parmantig te wees, om 'n bietjie vrymoedigheid te hê, om nie bang te wees om 'n kans te vat nie, om iets te doen en om bereid te wees om uit te gaan na buitekant. Daar is ook heel wat verwysings na Bybelverhale wat juist hierdie wat noem mense dit, hierdie optrede by jong mense wil stimuleer. En die lekker ding van die boek is dat hy op 'n baie eenvoudige manier hierdie verhale van die skrif aan die orde stel en vir ons sê, maar jy moet verstaan, hierdie goed is nie net vir ons in die Bybel gesit, dat ons mooi storiekies het om vir ons kinders te vertel voor hulle gaan slaap nie. Dit is deurspek met waarhede, ewige wyshede. En ons moet daai goed gaan ontgin. Ons moet net leer om dit oor te sit in ons eie tyd en dit dan van toepassing te maak op ons lewens. Jy het nou nog gesê, jy het so 1 of 2 stikkies wat jy vir ons net uit die boek uit wil aanhaal. Kan jy hulle vinnig kry dalk vir ons, as jy kan? Ons sal die kamera daar op 'n pauze druk. Maar ek bedoel, want dit is net altyd vir my so lekker om te weet. Ek weet, jy sal in jou eie boek het jy daar bietjie meer gemerk. Maar ek hou ook al van my boek te beskryf as ek hom vat. Ja, nou, ja. My seun hou nou nie daar van nie. So ek kan nie met sy boeke sit en skryf nie. Man, ek gaan nie groot langstukke nie, ek moet miskien net verwys na, hier is 'n hoofstuk byvoorbeeld, en so lesers moet verstaan, dit gaan nie net oor ouerskap, en hoe moet jy 'n goeie ouer wees, en selfs wat die beginsels jy vir jou kinders moet leer, nie, is regtig sulke praktiese raad, hierdie hoofstuk oor die vrye mark byvoorbeeld, wat is die vrye mark, en in hierdie hoofstuk, beskryf hy vir die kinders op 'n eenvoudige wyse, sosialisme,
communisme, totalitarisme. Jy praat, ons het na die dag het ons met 'n spul matriek wat was laas jaar gewees met die wat hulle na die skool uit die skool het is, toe vra ek vir hulle wat is communisme, toe kon niemand om die braaivleis vir my vertel wat is communisme. Precies. Jy weet, en dit is eintlik so goed gestel, kom ek lees miskien so 'n stukkie van hierdie oor die sosialisme. Sosialisme kom basies daarop neer dat 'n groep van jou kinders se vriende gekies gaan word om ekonomiese keuses en besluite namens jou kind en alle ander kinders te onderneem. Eiendom soos grond en minerale bronne sal uitsluitlik deur hierdie groep besit word. Wat natuurlik sal beweer dat dit eintlik aan jou kind behoort, maar in die praktyk beheer hulle alle verwante besluite. Eienaarskap van dinge soos 'n motor, huis ensovoorts word wel toegelaat, maar die heersersklas van vriende het finale seggenskap oor jou, oor hoe jou kind hierdie eiendom kan gebruik en hoeveel hy daarvan mag besit. Binne hierdie stelsel mag daar privaat besighede wees wat nie deur die staat besit word nie, maar winste word aan die vriende in beheer gegee om staatsprojekte soos gratis onderwijs, gratis gesondheidsorg en maatskaplike welsyn te befonds. Is jy seker jy's reg, want ons is eintlik mos 'n demokratiese regering en die ANC kan nie so wees nie. Hulle sê hulle is nie so nie. Wel, 'n mens moet maar dan het jy definitief nog nie die Vryheidsmanifest van die ANC gelees nie. Dankie. En dan weet jy nie wat is hulle onderliggende vertrekpunte nie. Weer eens sal Javor Rusinov vir jou sê, gaan na hulle voorveronderstellings toe. Waarmee hulle begin? Wat is hulle vertrekpunt van hoe hulle dink oor begrippe soos vryheid, gelykheid, geleenthede ensovoorts? Ek dink ons kykers kan ook definitief daar, as jy dit klaar gelees het, gaan jy die onteiening sonder vergoedingsbeginsel wat besig is om af te speel, weet baie beter verstaan. Ek wil nou nie te veel diep in die politiek praat nie. Waar kan ons die boek in die hande kry, Skalk? Goed, hulle is baie welkom om na ons webtuiste toe te gaan. Die boek is daar by www.liginduisternis. Onthou maar, lig in duisternis, baie ons dink is lig en duisternis. Ons wil asseblief nie so sulke draadsitters wees, dat ons nie weet watter kant is, ons is nie. Ons is lig in duisternis.co.za. Hy kost R240. Maar ek weet daar is baie ouens wat dit geniet om die boek as 'n elektroniese boek aan te koop. So hulle is welkom om op Amazon.com te gaan en daar is hy as 'n Kindle e-boek beskikbaar. En dan die baie lekker ding van ons publikasies, quote, al ons nuutste publikasies is ook op Amazon se print on demand beskikbaar. En ek weet nie of die kykers weet presies hoe dit werk nie. So sê nou maar, jy het nou familie wat in Australië is. Ons weet daar's baie Afrikaners in Australië, in Nieu-Seeland, in Engeland, in Amerika ensovoorts. Om 'n boek hier vanaf vir hulle te stuur, nee, die dunste pakkie wat ek stuur uit my boekwinkel uit, gaan my ten minste R600 kos. Wat jy nou by die boek se prys moet sit. Maar Amazon het hierdie baie lekker ding dat ons laai eintlik ons boek by hulle op en hulle het op al die groot kontinente het hulle drukkers met wie hulle ooreenkomste het. So sê nou maar, jy bestel die boek in Australië op Amazon Australië, dan druk hulle vir jou net een boek in Australië, binne 3 dae lewer hy by jou voordeur af. Hy is weliswaar 'n bietjie duurder as wat jy om in randwaarde hier sou koop, maar nog steeds baie meer bekostigbaar en eintlik vir die ouens wat dan oorsee is, heel bekostigbaar, want hulle verdien daarom nou 'n bietjie in ander geldeenhede as wat ons verdien. So dit is 'n lekker manier om ook 'n geskenk vir iemand te gee of 'n boek by iemand uit te kry wat oorsee is. Daar sê ek dink regtig waar ons kykers kan daarvan kennis neem. Dit is regtig waar as jy wonder wat om vir jou familie te gee, veral die jonger geslag, die jonges wat nou in die loopbane ingaan en wat nou kinders moet kry. Ek dink hierdie is dalk 'n ewige geskenk, definitief, saam met ewige beginsels, om vir jou jong kinders, neefs, niggies, ooms en tannies, ja, jy sal mag gee vir hulle, en ek is seker, is iets wat jy kan dan bestel, by lig in duisternis, R240. Skalk, Dominee Skalk, ek wil vir jou sê, baie dankie dat jy by ons kom kuier het, ons gaan regtig waar sien uit daarna, en ons wil vir julle ook by lig in duisternis publiseer, as vir julle sê, baie sterkte, en hou aan met julle geestelike materiaal wat julle so versprei. Net gou ter afsluiting, enige iets anders waarmee julle besig is daar by lig en duisternis publiseerders? Ons het altyd 'n hele klomp projekte waarmee ons besig is. Van die projekte wat ek nou, ons het heel wat vertaalprojekte soos hierdie, en een van hulle is 'n boek van Ted Tripp, Shepherding a Child's Heart,
wat ons nou bezig is om ook in Afrikaans te vertaal. Hy behoort eerstdaags te verskyn. Ons is ook bezig met 'n klompie kinderboeke. Ons het 'n baie oulike kinderboek, Die Katte van Katoe, wat onlangs verskyn het. En dan hoop ons om volgende jaar ook Augustinus, die groot kerkvader, se belydenisse in Afrikaans uit te gee. En ek dink dit is ook iets waarna mense kan uitsien. Ons het 'n hele verskeidenheid. Ons verkoop nie net geestelike boeke nie. Daar is ook bietjie filosofiese werke, daar is historiese werke, baie geskiedkundige materiaal wat ons ook aanbied. Dis nie alles net ons sinne nie, wat ons self uitgegee het nie. Ons gaan soek ook uit sodat ons... as jy by Lig en Duisternis iets aankoop, dat jy weet, ons het reeds 'n bietjie daarna gekyk en ons dink die inhoud is goed genoeg om te lees. Hoor hier so, Dominee Skalk, ons sê vir jou baie dankie en baie sterkte, maar voor ons afsluit, wil ons net eers gou vir hom vra, hoe het jou koffie gesmaak? Want ons het nou hier vrye koffie, het hierdie episode vir ons nou geborg, en ons wil ook van ons kant af dan nou vir jou, namens vrye koffie, hierdie pak gee en sê, gaan drink die koffie, en... jy weet wat vryheid beteken, ons weet dit, maar tenminste ga jy hem so bietjie proe. Ja. Maar vryheid is ons maar 'n ding wat nie goedkoop is nie. Ja, nee, baie dankie, ek moet sê die koffie smaak vorentoe, en ek kan dit aanbeveel vir enige iemand wat kyk, vrye koffie het my ondersteuning vir die toekomst. Wonderlik, daar sê, gekoop gerus jou pakkie vrye koffie, daar by vryheidkoffie.co.za, hoe sê hulle, dis die koffie wat 'n nasie laat opstaan. Tot die volgende keer. Mooi loop.